Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie donderdagoggend. Almal naby Mooirivier en dalk enigiemand wat lus is om 'n entjie te ry. Ek dink dit gaan regtig 'n moeite werd wees. Ons het vanaand 6:00 'n spesiale nagmaal in Mooirivier. Ek dink dit gaan uiters kosbaar wees. So ek nooi elkeen van u daarheen. Kyk of u daar kan wees. Maar ons gaan voort vanoggend met Johannes 16 vers 31 en 32. Jesus het hulle geantwoord: "Glo julle nou? Kyk, daar kom 'n uur en dit het reeds aangebreek dat julle uitmekaar gejaag sal word, elkeen na sy eie huis, en my alleen sal agterlaat. Ek is egter nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Dit het ek vir julle gesê, sodat julle in my vrede mag vind." Geliefdes, Jesus voorspel hier eintlik letterlik of vertel wat gaan gebeur. Nee, julle gaan almal uitmekaar gejaag word. En wanneer Jesus dit sê en hierdie ding dat julle my alleen agterlaat, wanneer mense na die tyd hierdie teks gelees het, dan was hulle baie keer in daai selfde situasie. Onthou ook in die konteks waarin Johannes geskryf is van Christene wat vervolg is, né? In die konteks daarvan wat Jesus sê, julle gaan my alleen agterlaat. Ek is egter nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Hierdie is, ja, vertel van dat die Vader by Jesus is in daai proses, maar dis 'n geweldige aanmoediging en troos vir wanneer ons in daai situasie kom. Om dan te weet, maar ek en jy is nie alleen nie. Ek en jy is nie alleen nie. Die Vader is by ons. Mag ons dit hoor vanoggend. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir die teks. Dankie dat ons dit mag hoor en mag lees. En ja, Here, ons kom bely dat ons baie keer alleen voel. Help ons om te besef dat die Vader by ons is. Help ons om te besef dat ons nie alleen is nie. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.